Goeiemôre Graad 10. Vandag gaan ons kyk na die Testament. Nou die Testament is jou tweede leesboekie. Dit is daai dun leesboek wat jy in die begin van die jaar ontvang het. Ons eerste leesboek was die driehoekige sirkel. Ek weet ons is nog nie klaar met hom nie, maar ek wil graag begin met die Testament omdat hy vinnig gaan. Goed, nou die Testament is 'n radiodrama. Jy kan solank jou leesboekie uitkry, sodat jy hom by jou kan hou, soos dat ons deur hom gaan. Jy sal sien aan die einde van die skyfies, het ek vir jou 'n audioboek gesit, wat die testament opneem, so jy kan na dit gaan luister. Dit gee vir jou 'n mooi prentjie of 'n agtergrond oor wat gebeur en hoe die dinge gebeur. So ek sê net, jy kan saam met my volg in jou leesboek, al het jy nie jou leesboekie by jou nie, kan jy net na die audio gaan luister aan die einde van die skyfies. Ek het ook gesê, jy gaan op jou eie tyd self die boek ook moet gaan lees en die vraag beantwoord. Jou vraag van jou leesboekie is achter in jou leesboek, nes die driehoekige sirkel. Nou kom ons kyk eers na kenmerke van 'n radiodrama voordat ons na die audio luister. Goed, dit is 'n eenbedryf, met ander woorde eendimensioneel of 'n eenrigting medium. Word slegs auditief waargeneem, met ander woorde, jy luister daarna, soos jy kan na dit luister op die radio. Daarom is byklanke en geluide nodig om ruimte en stemming vir die luisteraar te suggereer. Dan, dit is in 'n dialoogformaat, met ander woorde, jy sal sien, in jou leesboekie sal jy sien, daar is spreekbeurde van die karakters, nes 'n dialoog. Tussen die rolspelers is die hoofelement. Dan, omdat die luisteraar nie kan sien wat gedoen word nie, of die handeling en luister, word alle handelinge deur die dialoog tussen die rolspelers of die karakters en deur byklanke gesuggereer. Stemtoon en stembuigings is baie belangrik. Dit is nou om jou te help oor wat se emosie geskep word in hierdie storie. Dan tyd en ruimtespronge kan maklik ingewerk word. Die luisteraar speel 'n aktiewe rol met dekor, byvoorbeeld meubels, rekwisiete, los items en uiterlike voorkoms van karakters, byvoorbeeld kleredrag en gesigsuitdrukkings op 'n kreatiewe wyse visualiseer. So dit wat gebeur, moet jy hul vir jouself kan skets oor die gebeure. Dan die neweteks of die toneel en verhoog aanwysings word kursief, met ander woorde skuins gedruk en tussen hakies geplaas. Dit dien as instruksies aan spelers en moet auditief waargeneem kan word. Onthou, auditief, jy luister na dit, jy sien dit nie noodwendig nie, maar jy hoor dit, so jy moet self vir jou 'n prentjie kan skets. Dan kom ons by die dramatiese struktuur van die uiterlike bou. Nou die uiterlike bou is die verdeling in bedrywe of tonele. Daar is een hooftema en een spanninglyn, beperkte aantal karakters. Jy sal sien, daar word net na heeltyd na spesifieke karakters gewys. Daar is nie werklike ruimte vir karakterontwikkeling nie, net openbaring van karaktereienskappe en karakterverandering. So in die begin stel hulle die karakter voor en dan aan die heel einde van die storie sal jy sien hoe karakterontwikkeling plaasgevind het en hoe die karakter verander het tot en met die einde van die storie. Dan 'n dialoog is kompak en gekonsentreerd, direk afgespits op die gebeure, so dit is direk op die gebeure gefokus, wat gebeur. Dan die intrige, onthou die intrige verwys ook na die gebeure of die storielyn, is die volgorde of struktuur waarin gebeurtenisse mekaar opvolg. Oorsaak en gevolg, dit wat aanleiding gee tot die bepaalde gebeure, wat uiteindelik tot die klimaks en ontknoping lei. So dit is wat, dit begin eers as 'n spesifieke gebeurtenis en dan moet daar iets gebeur om spanning te skep sodat iets kan gebeur en dit kan aanleiding gee tot en met 'n klimaks en die ontknoping, byvoorbeeld wat jy laas aan die einde van die storie gebeur.
dan is ons by die innerlijke bou, die dramatische structuur van die innerlijke bou, dan is dit die expositie of die uiteensetting van die story, die dialoog en handeling word gebruik om die karakters bekend te stel, tyd en ruimte te plaas en moontlike botsing of konflik uit te beeld. Jy sal sien hoe wanneer die story begin, kan ons klaar agterkom dat daar wel konflik is. Dan die motoriese moment, die gebeurtenis wat verdere handeling aan die gang sit of activeer, die spanningslijn verhoog. Nou, so dit is waar daar wat gebeur word totdat ons 'n klimaks bereik. Dan die ontwikkelingsfase, die handeling word verder gevoer, dan die krisisfase as gevolg van konflik, ons gaan deeltyd konflik ervaar in hierdie story, maar dit dra ook by tot en met karakterontwikkeling, en dit bring ook die karaktereienskappe van die karakters uit. Klimaks of die hoogtepunt, konflik kom tot 'n punt, daar is 'n wending, 'n probleem word opgelos, 'n oorwinning word behaal, of daar word 'n bepalende keuse gemaak. Dan die ontknoping of die afloop, 'n duidelike afname in die spanning. Dan volg dit nog steeds op die innerlike bou, dramatiese doelstelling hou gewoonlik verband met die tema van die drama, dit verwys na die spesifieke reaksie wat die dramaturg wil ontlok. Dan die tema, die sentrale gedagte of idee wat die teks as 'n geheel bind, dit kan gewoonlik as een woord gegee word, dit kan tot verskeie boodskappe aanleiding gee. Die boodskap spruit vooruit die tema bepaalde fasette van die tema, meer spesifiek, daarom ook breër of wyer geformuleer, kan ook 'n les wees. So, die gebeure wat plaasvind, kan ons ook 'n lewensles uitkry. Dan dramatiese ironie, 'n vorm van kontras, die karakter is salig onbewus van die ware toedrag van sake, terwyl die leser of die luisteraar of toeskouer weet wat werklik plaasvind. Die titel, Verspelling versus werklike betekenis. Dan kom ons by die testament of die inhoud in 'n netedop. Nou dit vat die hele story saam, die hele radiodrama saam en dit som vir ons net op in hierdie paar punte. Nou oom Josef sterf as 'n welvarende man, met ander woorde, hy is wel af, hy het baie geld, hy bemaak sy besittings aan Herman, Katinka en Zenobia Rousseau en sy getroude huishoudster en voorman. Nou sy huishoudster en sy voorman het vir hom gewerk. Die Rousseau gesin word deur die prokureur Gideon Hansen aan sy kantoor ontbied vir die voorlees van oom Josef se testament. Nou, testament is waaraan jy jou besittings bemaak wanneer jy doodgaan. Dis wel Gideon Hansen wat in die lewe die testament voorlees, en dan, maar daar is 'n oorgang na oom Josef asof hy dit in sy eie stem voorlees. So ons sal agterkom, daar's baie voorwaardes waarin hulle moet doen om hierdie testament of goedere te erf. Die testament is nie 'n gewone testament nie, met ander woorde, daar word nie net gesê hierdie word aan hulle bemaak en hulle kry dit nie, daar is wel voorwaardes waarin hulle moet voldoen. Daar is 9 voorwaardes of bepalings waarin die gesin moet voldoen, alvorens hulle hul erfporsie mag ontvang. Party van die voorwaardes is op die hele gesin van toepassing, terwyl ander vir individuele gesinslede geld. Terwyl die Rousseau gesin deur oom Josef se voorwaardes werk, raak hulle geheg aan die plaas en begin met nuwe oë na dinge kyk. Julle sal sien, terwyl jy die boek lees, hulle was nie baie beïndruk met oom Josef gewees toe hierdie voorwaardes aan hulle gestel was nie, hulle was negatief, hulle het nie regtig van die plaas gehou nie, en dan so deur die verloop van die story sal ons agterkom hoe hulle gesindheid verander teenoor oom Josef.
Nadat hulle om Josef se seun Johan se brief aan sy pa gelees het, verstaan hulle waarom om Josef die voorwaardes gestel het. Kyk, julle sal sien iets het met Johans gebeur en dit is hoekom om Josef hierdie voorwaardes aan hulle gestel het om hulle te help om te verander. Dan die Rousseau, of die Rousseaus verloor byna hulle erfporsie omdat hulle nie eerlik was oor die kontantgeld wat hulle op die verskillende tye en op verskillende plekke in die huis gekry het nie. Onthou, hulle moet aan hierdie 9 voorwaardes voldoen om hierdie erfporsie te kry. En julle sal sien, eerlikheid was een van hierdie voorwaardes. Zenobia word kamptag ontvoer, haar ouers is bereid om alles prys te gee om haar veilig terug te kry. Die veranderende Herman, Katinka en Zenobia kry uiteindelik hul erfporsie. Oom Josef het selfs bepaal dat Zenobia vir 3 maande lank net met Gideon mag uitgaan. Julle sal sien, hierdie is 'n verskriklike oulike storie. So, leef jouself in, geniet dit. Ek het aan die einde van, of op die volgende skyfie het ek vir jou nou daai audio gesit. En dis eintlik fantasties, want nou ervaar jy self hierdie mense se stemme en hulle emosies, waar ek dit net vir jou gelees het. So, leef jouself in, geniet die boek, dit is verskriklik oulik, en ek dink ook julle gaan dit baie geniet, teenoor die driehoekige sirkel. Die driehoekige sirkel is baie oulik, maar hierdie is 'n kort radiodrama, wat jy jouself kan inleef, en verstaan en hierdie mense se emosies beleef. So geniet dit en wanneer jy klaar is, gaan lees Wees Self deur jou boek. Dit is regtig min bladsy om te lees en dan begin jy so lank om jou vrae te voltooi. Jy gaan jou vrae voltooi by die afdeling waar jy begin het met die driehoekige sirkel se vrae. Dan sien ek julle weer met die volgende online prede. Ek hoop regtig julle geniet dit. Dit is my verskriklik oulik. In radioteater hoor jy nou Die Testament deur Rona Peens. Hey Katinka, die Pick Six het gister 700.000 uitbetaal. Herman, hoeveel het jy al verloor? Jy speel perre en ek moet swoeg om vir Zenobia rok te maak vir die jaareindfunksie. Ag, my vrou gaan koop een. Die paar rand wat jy spaar gaan ons nie uit die rooi uit kry nie. Hoop nie dis die bankbestuurder nie. Hy sal nie na ure bel nie. Miskien moet jy gaan hoor. Ek kan nie, ek is besig. Zenobia Rousseau, goeiemiddag. Net 'n oomblik, ek roep hom. Pa, dis vir jou. Ag, tog. Ek kom. Hoekom maak pa altyd die deur toe asof hy iets wegsteek? Tweede natuur. Jou musiek is gewoonlik oorverdowend. Wel, dit moet harder wees as die nuus, anders hoor ek niks. Ek ken die gevoel. Druk asseblief die materiaal vas. Dit gly voor die skerm. Susie by ontvangs gaan groen wees as ek met hierdie rokke aankom. Plus, Roan het my gevra. Oom Josef is dood. O, wanneer het dit gebeur? Blykbaar vanoggend, hartaanval. Hy shame. Het hy en tant Raaitjie nog ander familie gehad? Nee, hy was my pa se enigste broer. Ek weet nie of daar van hulle neefs of niggies is wat nog lewe nie. Verder was dit net Jans en sy vrou. En hulle is dood soos julle weet. 6 jaar al. Dink pa ons gaan erf? Ai my kind, die man is skaars koud. Wel, pa kan nie van my verwag om in trane uit te bars nie. Hy was maar lekker suinig. Lobia, dis nou genoeg. Ok, jammer. Wie gebel om van hom Josef te sê, Herman? Sy prokureur, Gideon Hansen. Ons moet môreoggend 10:00 by hom wees. Bingo, ons gaan erf. Cool. Dis seker nie nodig dat ek saam gaan nie. Ek gaan nooit hierdie rok klaar kry nie. Hansen sê jy moet ook daar wees. Oh, ek ook. Oh, dis cool. Ek hoop nie ek erf sy ou bakkie nie. Daai ding was saam met Noag in die ark. Ek sal nie omgee nie. Die Willis was sy hart se punt. Kry vir ma. Ek soek die sideboard. Zenobia? En dis in elk geval 'n buffet. Wat ook al. Nou hoef ma ten minste nie meer elke Saterdag beskuit te bak nie. Dit was nie vir my 'n straf nie. Ek wonder wat sy plaas werd is. Hy was nogal 'n vooruitstrewende boer op sy dag.
Goeiemôre. Ek is Gideon Hansen. Ek neem aan, jy het al vir Jantjie en Mita ontmoet? Ja, dankie. Ons ken mekaar. Ja, nee, en goed ook, dankie meneer Gideon. Nie waar, Mita? Dis baie waar. Nee, ons weet goed van mekaar. Hulle was baie goed vir oop Josef. Jantjie, Mita, ek wil sommer van die geleentheid gebruik maak om julle te bedank vir wat julle vir oom Josef beteken het. Ons, aan die ander kant, ons is maar besige mense en wel, ons kom maar net sondag vinnig in loer. Ai, toggie. Dankie mevrou Katinka, maar was vir my en ou Jantjie 'n groot plesier en voorreg om vir iemand soos meneer Josef te kon werk. Nee, is waar ja, ons harte is maar seer. Maar ons lewe mos maar almal gestadigde dood. En die meeste is moeite en verdriet. Sjoe, maar ons is omtrent morbid. Nou ja, soos jy weet, hanteer ek meneer Sousaboedel en is aangestel as sy eksekuteur. Tensy u enige vrae vooraf het, dink ek ons kan maar voortgaan met die lees van die testament. Ja. Geen vrae nie. Nee. Nou maar, dan gaan ek voort. Dit het die testateur in lewe Josef Barend Rousseau behaag om sy aardse besittings op die volgende wyse na te laat. My plaas, nuut gevonde, 1200 hektaar, gaan aan my broerskind Herman Rousseau. Sodra die huurkontrak verstryk het, kan hy self besluit wat hy met die lande wil doen. Alles in my huis bemaak ek aan Herman se vrou, Katinka. Oom Josef. En my bakkie, Willis 1945, gaan aan hulle dogter. Wat? Ek sal iemand moet betaal om dit by my te koop. Zenobia. Ma kan nie klaar nie, ma kry die sideboard. Perfect. So wat? Ek kry die filies, bid jou aan. Willis, die bakkie is 'n Willis? Weeg jy om. Op die huis. Huis en alles wat daarin is. Wat aan my seun Jans behoort het, kry Mita en Jantjie van Wyk, my huishoudster en voorman wat my so getrou versorg het, die vruggebruik. Ai, dankie toggie, dierbare meneer Josef. Ons het 'n groot man verloor. Hy was nie net ons werkgewer, hy was ook ons vriend. Die paar koeie wat oor is, gaan ook aan hulle vir daaglikse gebruik. Soos toe ek nog geleef het. Dit kan vir hulle goeie maandelikse inkomste verseker. Jantjie moet Herman hulle elke dag van vars melk voorsien. Nee, as reg so my oorlede meneer Josef. Jantjie sal elke dag melk na die opstal toe vat. Meneer, moenie worry nie. Ai, goeie mense gaan altyd so gou dood. Dit was nie so gou nie. Sit Nobia asseblief. Hy was stok oud, ma. Is dit die hele storie? Ja, wel so te sê, daar's 'n paar voorwaardes. Voor ons daarby kom, kan ek asseblief iets vra? Seker. Hoekom kry Jantjie en Mita die mooi huis en ons wat sy familie is? Dit was oom Josef se besittings om mee te maak soos hy God dink. Ons moet dit so aanvaar, my kind. Die voorwaardes, meneer Hansen, wat is hulle? Ja, u mag vir 3 maande lank niks verwyder of verkoop nie. Jy moet naweke op nuutgevonde kom bly en alles skoon en netjies hou. In die boonste laai van die buffet is 'n rooster waar volgens u opdragte moet uitvoer. Opdragte? Kraus. Julle moet die werf en vrugtebome versorg en die huis opruim. Juffrou Rousseau moet ook elke dag die Willis gebruik om werk toe te ry en dit self elke naweek was. Dit sal die dag wees. Ek wil die ding nie eens hê nie. Gee dit sommer ook vir Jantjie en Mita. Nee, baie dankie juffrou Zenobia, maar meneer Josef het vir my en Mita 'n bakkietjie gekoop. Net verlede jaar, uit die boks uit. Die ou man was sin nie. Juis nie, juffrou. Meneer Rousseau was by sy volle positiewe en ek kan getuig daarvan. Hy het 'n goeie brein gehad en hy was absoluut helder tydens die opstel van die testament. Mevrou, die beskuit wat u elke week gebak het, moet asseblief nog steeds by die ouete huis op die dorp afgelewer word. Meneer Rousseau het dit nooit self geëet nie, maar dit vir die ouete huis gegee. Ek glo dit nie. Al my harde werk en hy het dit weggegee. Dit was net te veel beskuit, mevrou Katinka. Ek het elke week met oorle mevrou Raaitjie se resep vir meneer Josef beskuit gebak. 'N Ou mens raak mos maar gewoond aan sy eie goed.
Mevrou se beskeid was glad nie so sleg nie. Kan ons voortgaan asseblief? Ek is aangestel om elke maandag inspeksie te hou. Indien u nie by die voorwaardes hou nie, verbeer u die erfporsie. En dan nog iets, en dis uiters belangrik. U moet absoluut eerlik wees oor alles. En as ons die erflating verwerp, wat gebeur dan? Die kontantbedrag wat julle sou erf word dan verdeel tussen die ouetehuis, die kerk en die skaapkopeters. Skaapkopeters? Wie is dit? Klink soos kannibale. Is dit Nubia? Moet dinge nie erger maak as wat dit reeds is nie. Bly nou asseblief stil. Die skaapkopeters is 'n groep manne wat afval eet. 11 om presies te wees. Hulle het eenmaal per maand 'n byeenkoms en dan eet hulle skaapkoppe. Meneer Sou was die sameroeper tot en met sy dood. Hoeveel? 11, ek sê mos. En nie die skaapkopeters nie, die geld, die kontantbedrag. Hoeveel is dit? Dit mag ek ongelukkig nie in die stadium bekend maak nie, maar dit is 'n aansienlike bedrag. Meneer Sou het in sy testament wel bepaal dat ek mag noem, die bedrag is tussen 1 miljoen en 21 miljoen rand. 21 miljoen? Wel, In daardie geval, wel ons het nie 'n keuse nie, ne? Cool. Dit sal seker nie so erg wees om vir 3 maande met Filies te ry nie. En aangesien ek onwetend na hoe lank vir die ouer huis pak, kan ek seker maar net so wel daarmee aangaan. U stem dus in tot die bepalings van die testament. Ja, het lyk so. Hier is die sleutels van die bakkie, juffrou. Dankie. Ek kan nie wag nie. Ek stel voor dat jy 'n paar dae verlof neem, sodat jy dadelik plaas toe kan vertrek om te begin met die opdragte. Voorspoed. Katanka, het jy oom Josef se rooster mooi gelees? Is jy seker ek moet die vloere eers skrob? Ja, Herman, en ek moet oom Josef en tant Raadjie se klere stryk en ouerhuis toe vat. Wou jy dalk gestryk het? Enigiets is beter as hierdie pynigang in my rug en in my knie. Ek wonder hoe gaan dit met Zenobia in die roomkamer. Ek dink nie sy het al ooit in haar lewe iets geskrob nie. Ina. Oef. Help toch my rug. Ek dink hy's gebreek. Ag, ek skuif vir jou stoel nader. Ek dink hy help my asseblief. Ek kan nie beweeg nie. Ek weier om iets verder te doen. Laat hy simpel prokureer maar kom inspeksie hou. My naal het gebreek en daar's 'n splinter in my hand. Wees dankbaar dis nie in jou sitvlak nie. Ten minste kan jy nog sit. Help asseblief vir my met jou pa. Hy kan nie opkom nie. Oh, ons pa se testament reg. Ek dink nie ons gaan dit oorleef om oom Josef se in werking te sien nie. Glo my, dit is al reeds in werking. Help my asseblief, ek gaan dood van die pyn. Vat jy aan die ander kant. Ek tel 3 in en dan lig ons hom op. 1 2 3. Ina. Nee, dit sal makliker wees om een van Jantjie se erfosse op te tel. Pa, beter bietjie gym toe gaan. Jantjie het koeie geerf en ek is by die gym. Nie laat dit my veel help nie. Herman? Luister nou na my. Druk met jou hande op die stoel se sitplek. Ek kan nie my hande is aan die vloer vasgeplak. Nou maar waarmee het pa die vloere gewas dat dit so taai is? Ek glo nie dis regtig aan die vloer vasgeplak nie. Ek dink sy rug het uitgehaak of hy het 'n spier gerek of geskeur. Ag, wat gaan ons maak? Enigiets. Help my net om reg op te kom. Gaan bel daai simpel prokureur. Ek wil nie my testament laat opstel nie. Kry 'n dokter. Ek sal oom Josef se dokter se nommer by die prokureur. Nee, asseblief nie. Oom Josef is dood. Kry 'n goeie dokter. Pa, hou nou op kerm. Ma het mos gaan bel. Zenobia, wie se pyn is dit? Buiten 'n bietjie op pa se tande. Dat ek nou in lewe die gewenige knars van tande moet beleef. Ag, mans. Jy het net 'n naal gebreek. So bly liewer stil. En waar gaan ma heen met die matras? Die dokter se nommer was teen die muur bo kan die telefoon geskryf. Hy sê ons moet die matras langs pa inskuif en hom daarop omkeer sodat hy sy rug lê.
Bel een ander dokter. Hoekom denk jy is oom Josef dood? Hy het een hartaanval gekry, Herman. Kom, Zenobia. 1, 2... Reina! Jy gaan dood van die pijn. Wat klap so? Jy het so waar my rug gebreek. Ek gaan verlam wees en is jylle skuld. Trek sy voet tot op die matras sodat sy knie gebuig is. Ek doen het dieselfde aan hierdie kant. Nee. Blikskort. Daai dokter het nie 'n benul waarvan hy praat nie. Bly stil, Herman. Jy maak my senuweeagtig. Jy is senuweeagtig. Jylle geniet elke oomblik. Nie lauw wees nie. Vanuit om Josef dood is, het ek nog nie 1 oomblik geniet nie. Hallo, is hier iemand? Pa, dis die prokureurkie. Katanka, het ek nie vir jou gesê, ek wil nie 'n prokureur hê nie. Ek het 'n dokter nodig. En ook nie om Josef se nie. Wat gaan hier aan? My pa het die vloer geskrop en toe daarin vasgeklou. Toe sê die dokter my ma met die matras bring sodat ons hom kan omdop. Dis my rug. Kom jy inspeksie hou, meneer Hansen? Nee, meneer, ek het kom wys waar die graf gegrawe moet word. Hier? Op die plaas? Ja, hy wou nie op die dorp te ruste gelê word nie. Te veel hartseer. Ek kan nie die graf grou nie. My rug is af. Oom Josef, meneer Rousseau het seker so iets verwag, want hy het met die begrafnisondernemers op die dorp gereel. Ek moet net die plek vir hulle aanwys. Zenobia, hou jou pa se ander voet ook vas en gaan kyk ek. Mevrou, die testament bepaal, julle moet die gestreepte eetservies uithaal vir die begrafnis, nie die geblomde een nie. Wat van die verversings na die tyd? Ek het uit die testament afgelei, mevrou is nie juis 'n bakster van formaat nie. Oom Josef het met die susters van sy gemeente gereel. Zenobia, ek sal jou pa se voet vashou. Gaan jy saam met meneer Hansen en kyk waar jou geliefde oom sy laaste rus wil deurbring. Gaan hy ooit rus? Wat nog? Ek moet gaan skaapkoppe eet. Hoe lank moet pa nog so op die matras lê? Seker tot die pyn oor is. Pa moet my mooi wys wat pa gedoen het vir wanneer dit my beurt is met die vloer. Dis nie 'n grap nie, Zenobia. Ek is deur helse pyn. Waar is jou ma? Nog op die foon. Klink soos begrafnisreëlings. Waar is oom Josef se rooster dat ek kyk waarmee hy my volgende wil straf? Wat gaan pa nou doen met die vloer en pa se rug? Te ding is met die vloer. Hoe sal die prokureurkie weet of het geskrop is of nie? Mens kan nogal sien waar pa gewas het en waar nie. Sal pa kan staan en werk? Daar is ook geen genade vir 'n siek man nie. Solank ek net nie weer op my knieën moet staan nie. Die pyn is onbeskryflik. Ek sê pa wat. Ek was die vloer, dan maak pa die koolstoof skoon. Nie maklik nie. Ek sal die swart roet nooit weer onder my naels uitkry nie. Wel, dan is dit maar pa en die vloer. Maar ek kan nie. Nou goed, ek sal die stoof skoon maak. Daar is seker 100 plastiese sakke onder die filie se sitplek. Ek gaan dit haal, dan bind ons dit om ons hande. Ek gaan my knie ook panser. As die roomkamer so vol splinters is, weet ek nie. Plastiese sakke. Oom Josef wou seker gaan kruideniersware koop. Dis R200. Nee, dis seker R2000. Laat ek sien. 1, 2, 3, 4. Ja, wragtig. Ons sal die prokureur moet sê. Maar hy hoef nie te weet nie. Ek gaan dit vir my hou. Ek moet 'n rok kry vir die funksie. Maar jou ma maak dan vir jou een. Sy gaan dit nooit klaar kry nie. En dis oom Josef se skuld. Ek sit die geld in my handsak. En nou vir die vloer. So ja, die begrafnisreëlings is gefinaliseer. Moenie vir ma sê nie. Sies tog. Oom Josef het so waar alles self gereël. Dit moes net bevestig word. Ek is so vies vir hom, ek het skoon vergeet hy is dood. Ek hoop nie mense voel eendag so oor my nie. Hulle sê hy was baie vrygewig. En party mense gaan hom mis. Ek het altyd gedink hy is suinig. Gereeld vir ons vars vrugte en groente gebring. Zenobia, hoekom was jy die vloer? Ek help my pa. Het Madon geen simpatie nie? Sy rug is mors af. Wat doen jy in ruil vir die vloer, Herman? Maak die koolstoof skoon. Groothartig van ons dogter, né? Hoor ek sarkasme?
Ek kan enige tyd hier los. Ek en Zenobia verstaan mekaar, Katinka. Help my asseblief om op te kom. Ai, toch, mevrou Katinka. Ek het vir julle 'n fles met tee gebring en so 'n paar jam teertjies. Jankie, kom sit die mandjie met die groente op die tafel neer. Dankie, Mita. Is dierbaar van jou. Dankie, Jankie. Hai, dit lyk nie die groente en vrugte wat oom Josef altyd vir ons gebring het. Elke groentetjie het onder my vingers uitgegroei. Groenvingers het meneer Josef altyd gesê. Mevrou, in die yskas is 'n gaarskaabout met 'n slaaitjie by kan die maag vol raak. Daar's ook skoon linne in die kas in die gang. Baie dankie, Mita. Ai tog, juffrou. Ek het jou nie tussen die plastiek sakkies op die vloer raak gesien nie. Juffrou lyk soos die lyndraad op die dorp. Die ene sakkietjies. Ja, Jantjie, dis beslis nie my gunsteling plek nie. Meneer Herman, hoekom lê jy op die matras en dit op die eetkamer se vloer? Dis omtrent 'n prentjie, Mita. Herman het die vloer geskrob en sy rug seer gemaak. Toe beloof Zenobia om dit klaar te was as hy vir haar die koolstoof doen. Sy het reeds 'n naal in die roomkamer gebreek. Ai, toggie. As die huis al klaar weer vuil. Ek het gister self mooi skoon gemaak. Die stoof ook. Ja, nee. Ek maak elke oggend en aand die roomkamer skoon nadat ek gemelk het. Het iemand dalk getwyfel of oom Josef 'n humorsin gehad het? Ai, Mita. Ons was so ontstel dat ons nie eens gekyk het of dit skoon is nie. Het ek sowaar die vloer verniet gewas en pa is skotvry. Oom Josef lag vir ons. Wat van Gideon Hansen? Hy moet dink ons is onnoosel. Maar ons is. Meneer Josef het altyd 'n grappie gehad. Ons gaan hom baie mis. Vandag gaan ons nou maar weer. Alles reg julle twee. Mita, julle moet net praat as ons van enige hulp kan wees. Dankie mevrou Katinka, maar moenie bekommerie. Jantjie is fliks, hy help my baie. Ja, ek help graag. Ek het ook seker gemaak daar is genoeg gas vir die ligte en die stoof. Ek voel nou 'n ijslike gek. Toe die klere so mooi netjies gestryk is, moes ek gedink het met haar skoon gemaak. Jy het nie gestryk nie. Dit was nie nodig nie. Ek het dit net in die houers gepak om ouer te huis toe te vat. So ma het lekker gerus terwyl ek en pa ons byna doodgewerk het. Dit maak op vir al die duisende kere wat ek alleen ons huis moes skoonmaak. Jou elektriese toebehore help gelukkig. Hulle is nog steeds afhanklik van my inset. Ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Die tuin is 'n totaal ander storie. Gelukkig kry jy 2 maal per maand die tuindienste. En dis al wat ek kan bekostig. Jy weet self ek is nie meer 'n kind nie. Tuinwerk is nie wasgoed was nie. Help my asseblief om op te kom, my vrou. Mita se tee word koud en hier's nie 'n mikrogolf nie. Maar hier is 'n gasstoof. Is daar 'n manier om warm water te kry om te bad, pa? Hier moet 'n sonpaneel of iets wees. Ek was net nou verras toe ek water gehaal het vir die vloer. Die water is kokend warm. Ag, wonderlik. Sien julle later. Ek gaan bad. Dis baie lekker. En ek moet vir Roan bel om die pad te verduidelik. Ag nee, Zenobia. Jy het tog nie vir daai klein wind lawaai gesê van oom Josef nie. Roan is my kerel, pa. Dis tyd dat pa dit aanvaar. Hoe kon ek hom nie vertel nie? Hoe verduidelik ek dan van Felies? My liewe kind, besef jy nie hy sal met jou wil trou vir jou geld en nie vir jouself nie? Dis nog glad nie 'n uitgemaakte saak dat ons die geld gaan kry nie. Gideon Hansen gaan uit sy pad uit om te sorg dat dit nie gebeur nie. Waar is oom Josef se rooster? Ons moet sorg dat ons elke voorwaarde noukeurig nakom. Die vloer ook was. Ja, ek sal net vir my 'n ordentlike mop gaan koop. Daar's een in die kas waar jy die emmer en skrobborsel uitgehaal het. Hoekom praat jy nie? Hier beland ek amper in die hospitaal, maar jy sê niks. Ek dink jy verkies die emmer en borsel. Dis nie snaaks nie, Katinka. Dis vir my. Alhoewel, ek moet erken ek het eers gedink jy's baie dom. Maar aangesien dit die eerste keer is dat jy 'n vloer was en oom Josef jou eers 'n miljoen rand moes beloof om die jobie te doen. 21. Seker sy idee van 'n grap. Ek wonder net waarmee jy in elk geval soveel geld gemaak het. Seker gespaar? Alles wat 'n mens nodig het om van te lewe is eintlik hier. Hulle kry dit nie swaar as seker die 1/10 gekos van ons sin nie. Zenobia het so waar daai Roan knaap laat kom. Sy gaan nog lank trane huil met hom saam. Oh, Roan is hier.
Ek wonder wat hy van alles dink. Sien julle nou? Katanka, ons moet van hierdie ventjie ontslaa raak. Kom ons kry net eers die een begrafnis agter die rug. Twee so kort op mekaar gaan verdag lyk. Jy weet wat ek bedoel. Yes, yes, my oom. Hey, Zenobia sê vir my ons het toe amper twee begrafnisse. Ja, Zenobia het 'n los mond. Sekere dinge is privaat. Ag nee, moenie vir my sê oom het daar ook skade gekry nie. Miskien is 'n tweede begrafnis nie so onwaarskynlik nie. Hoe bedoel my oomie nou? Zenobia, sê vir die mannetjie, ek is nie sy oomie nie. Zenobia, vat asseblief die vuil koppies kombuis toe en skink vir Roan iets om te drink. Het jy die plaas maklik gekry, my bokkie? Ja, for sure. Ek meen, ek het so te sê 'n ingeboude GPS, my Jerry. Wat sien sy in die affaire? Sien nou sy trou met hom? Daar sal nog baie water in die see loop voor dit gebeur. Jy kan nou maar opstaan van die matras af. Die vloer is mos skoon. So jy dink ek het aangesit. Het Zenobia toe toch van hom ontslaag geraak? Is 'n bakkie, Herman. En het stil gauw. Is die begrafnisondernemers waar die graf kom grawe. Zenobia, gaan wys jy en Roan asseblief vir die mense waar die graf moet kom? Help my asseblief reg op. Sukkel my ou shamanus om alleende beheer uit te oefen. Draai op jou sy, dan op jou knie en staan op. Ek het pyn, Katanka. Intense pyn. Hoe kan jy daaroor lag? Ek beter die gestreepte eetservies uithaal. Dit het dalk 'n was nodig. Herman! Kyk dit hier! In hierdie papiersak. Liewe aarde! Hoeveel is dit? Dis vreeslik baie geld! Hoe beland dit hier? Die pakkies lyk vir my so ewe groot. 1, 2, 3, 5. Hier is seker 5000 rand. Wat maak ons daarmee? Ek kan aan 'n hele paar goed dink. Ons moet die prokureur sê. Ons moet niks doen nie. Dalk het oom Josef dit spesiaal vir ons hier gelos. Ek weet daarom nie so mooi nie. Sien nou, dis 'n lokval. Nee, wat? Oom Josef was nie so slim nie. Hy het jou lekker met die vloer gevang. Ja, toe vryf dit in. Hoekom wil jy weer oopie onder die wilgeboom ingespit word? Seker nie vir die koelte nie. Ek meen, die boom is aan kaal in die winter. Sê die papiersak terug in die buffet. Wat doen ma in die sideboard? Is niks nie. Ek haal net die gestreepte eetservies uit vir die begrafnis. O, sjoe, dis prachtig. Oom Josef het goeie smaak gehad. Waar is die geblomde een? Nee, wag, ek sal kyk net op breekie iets. Nou toe, die goed is nog nie 2 dae, maase nie. Ma sal net so gierig soos oom Josef. Toe, is jy tevrede? Die blommetjies is nogal cool. Seker dier ook. Ek hou meer van die gestreepte een. Wag, ek bær dit gou. Daar's 'n koeldrank in die yskas. Sjoe, mamma is omtrent heilig op haar erfporsie. Gaan pa die plaas ook oprol en in die kas bære. Moet jou nie stuitig hou nie, Zenobia. Ons staan op die vooraand van 'n begrafnis. Pragtige, vertroostende begrafnisrede gehad. Almal was so hartseer oor oom Josef. Ja, ek het ook hartseer geword toe almal so huil. Dalk het hulle 'n ander kant van hom geken. 12de nag van Shakespeare lê onder die Bybel op sy bedkassie. Dink pa hy het dit gelees? Ek neem so aan. Hoekom anders is dit daar? Ek gaan gou kyk. Is amper te goed om waar te wees. My hande is blase van die bome wat ek gesnoei het. Nee, hy het dit gelees nie. Maar hier's 'n brief van Jans, geskryf die dag van sy dood. Dalk verduidelik hy daarin hoekom hy vir Zelmarie en toe homself geskiet het. Oom Josef het nooit gesê Jans het 'n brief gelos nie. Hy wou dalk net nie daaroor praat nie. Jy's reg. Kan ek dit maar lees? Hoekom nie? Laat ons hoor. OK. Liewe pa. Ek is jammer dat pa hierdie dag moet beleef. Gelukkig is ma nie meer daar nie. Dit was 'n ongeluk. Ek wou nie vir Zelmarie skiet nie. Glo my asseblief. Ek wou net skrik maak.
Sy wil my verlaat vir Rudolf Marx. Hy is glo nie so synig soos ek nie. Toe sy nie na rede wou luister nie, het ek die revolver uitgepluk en gesê ek sal met geweld daar hou. Regtig pa, die ding het self afgegaan. En ek kan nie sonder haar lewe nie. Ek kan nie anders nie. Vergewe my asseblief. Begrawe ons langs ma en dan net een guns. Moenie dat die buurt hoor, Zelmarie wou my verlaat nie. Ek is lief vir pa, Jans. Arme oom Josef. Dis hoekom hy die huis toe gesluit het en nooit weer soontoe gegaan het. Niks is ooit so erg dat 'n mens jou eie lewe moet neem nie. Laat dit vir ons 'n les wees. Dit is onmenslik selfsugtig. Pa, moenie oor my worry nie. Daarvoor het ek die lewe heeltemal te lief. Wie weet watter draaie die lewe soms met 'n mens loop? Herman, jy onthou nog die samekoms van die skaapkopeters vanaand, né? Ter ere van oom Josef. Jo, ek is bly ek word net met ou Filies gestraf. Miljoen of te not, ek eet nie skaapkop nie. 21 miljoen. Geld wat stom is, maak reg wat krom is. Het julle so waar vir my gewag? Ons moet daarom sien of jy dit oorleef het. Pa het hopelik nie verby gehardloop badkamer toe nie. Dit was toe nogal 'n heel interessante aand. Ek is soos 'n eregas behandel. Oom Josef was 'n baie geliefde persoon onder die manne. Hoe lyk mense wat skaapkoppe eet? Glad nie onaardig nie. Wat vir my baie interessant was, is die oudste persoon kry die oë om te eet, want hy moet sien wat gaan aan. Ek gril my mors dood. En jy eet slakke. Die oë is glo 'n heerlike delikatesse. Moenie vir my sê jy het dit geëet nie, Herman. Nee, ek was die jongste. Toe moes ek tevrede wees met die ore. Dis glo omdat ek moet luister wat die ouer manne te sê het. En het pa toe iets gehoor? Baie. Veral dat ek hopeloos te min respek vir hom Josef gehad het. Ek het dieselfde gevoel gekry onder die begrafnisgangers. En ek moet nog steeds môre vir Filies tussen al die grand karre by die werk parkeer. Ek skaam my dood. Behalwe as jy trots is op jou erfporsie, Zenobia. Trots? Wat jy waar kry. Ai, Jantjie, jou beeste is blink vet en gesond. Ja nee, hulle moet mooi lyk as meneer Joseph so van bo af hulle kyk. Hy moet nie spyt wees dat hy hulle Jantjie se sorg gelaat het nie. Dink jy sal my kan leer van die beeste, Jantjie? Nee, al te seker, meneer. Hier is gelukkig genoeg weiding op die plaas vir nog 'n hele klompie in die somer. Net die winter is 'n ander ding. Dan is hierdie kosie. Ek het met die man wat die lande huur gepraat. Hy sê ons kan die mieliereste kry. Dan staan ons genoeg voer vir die winter. Nee, dit is reg so, meneer. Ek kan al klaar sien. Ek en meneer gaan nog lekker saamwerk. Net soos ek en meneer Josef. Wanneer die huurkontrak verstryk, wil ek van die lande vir ons uithou. Voordat ons die nuwe kontrak vir die nuwe jaar sluit. Nee, maar reg so, meneer Herman. Ons sal weer boer, soos van my lewe. Ek is so bederf geraak met die heerlike vars plaasboter wat jy vir ons bring. Dis so lekker om weer vrou op die plaas te hê. Na mevrou Raaitjie se afsterwe wou die plek net nie meer blink nie. Tot die vrugtebome se blare was dof. En hier is so baie. Sal jy my leer om in te lê en konfyt te kook, Mita? Al te seker, mevrou. Mevrou Raaitjie het altyd ons inleggoed en konfyt vir die skou ingeskryf. Ons bottel sal weer met medaljes om hulle nekke pronk. Ek kan nie glo om Josef is nog net 2 maande weg nie. Dit voel vir my asof ons al ons hele lewe hier bly. Ek sukkel om die dae om te kry sodat ons naweke hierheen kan kom. Ek sukkel met dieselfde gevoel.
Het is alsof mijn kop niet meer bij ons huis is. Nie. En ik denk die hele tijd waar ik ons meubels gaan inskuif hier in die opstal. Jullie kan lekker praten. Niet een van jullie twee hoeft met Filies werk toe te rijden. Die mensen lachen hulle slap. Roan sê oom Josef was onbillig om my te dwing om met sy 19 voetsek bakkie werk toe te ry. En van wanneer af het Roan een vrye sê oor my familie? Van wanneer af trek pa so partij vir pa se familie? Oom Josef kon sy besittings vir die ouwe thuis gelos het. Hy gaan dalk in elk geval. Ons is glad nie verseker van hierdie erfporsie nie. Roan sê ek kan bly wees die bakkie is so lelik, want as hulle my wil kaap, het hulle nie eers 'n ander voertuig nodig nie. Hulle hardloop my somme in. As dit hom so pla, hoekom lê hy naweke hier rond? Asseblief, Herman. Toe maar, ma. Roan laat hom nie afsit deur pa se skerp tong nie. Hy sê hy wou nog altyd met 'n ryk vrou getrou. Hoor jy daar, vrou, hoor jy? Ek sê mos vir jou huis net agter die kant se geld aan. Ag, wat se geld? Ons moet nog by Gideon Hansen verbykom. Hy dink mos elke meisie vir wie hy glimlag se bene word lam. Hy is mal oor oom Josef se simpel testament. Wonder of hy hom nie voorgesê het nie. Oom Josef het hom nie laat voorsê nie. Dit is die waarheid, veral na sy dood. Ek wonder daarom wat hy sou sê as hy sy huis en tuin nou kon sien. Ja nee, my vrou, jy kan jou maar op die skouer klop. Met 'n paar slim skuwe het jy jouself oortref. Ons het dit in 'n lushof omskep. Ek verruil nie die huis met sy stinkhout meubels en Maggie Loupsjers vir oorlede Jans en Zalmerisse nie. Al wat my worry is die testament, pa. Moes alles nie gebly het net soos oom Josef gelewe het nie. Alles is nog binne die bepalings van die testament. Niks is verwyder of verkoop nie. Selfs Gideon kon nie sy verbasing wegsteek toe hy inspeksie kom hou het nie. Dag Gideon. Mens kan amper nie glo die 3 maande is verby nie. Ja, die tyd loop. Goeiemôre mense. Kom sit gerus, dan gaan ons sommer dadelik voort. Zenobia, het jy toe die holeslap diens by jou Abraham Notnagel? Ja, ek het. Daar is nou vir jou 'n karakter hoor. Hy noem Josef as blykbaar groot vriende. Hulle was. Hy is ook betrokke by die skaapkopeetersvereniging. Ons twee het lekker gesels. Ja, ek het hom al 'n paar keer by die ouer huis raak geloop en dan moet 'n mens maar vergeet van die tyd. Wel, dit lyk vir my oor die algemeen of julle heelwat beter voel as 3 maande gelede. Dis verseker. Met een probleempie, ongelukkig. Volgens die testament... Wat se probleem? Julle het die laaste voorwaarde in sy testament nie nagekom nie. Maar dis onmoontlik. Ons het juist elke enkele voorwaarde slaafs nagekom. Ek is bevrees nie. Julle was nie eerlik oor die kontant geld nie. Wat se kontant? Daar was die R2000 in die bakkie. Dit is nog steeds onder die sitplek. Sal ek dit vir jou gaan haal? Is ongelukkig nou te laat. As jy verwys na die R5000 onder in die buffet by die gestreepte eetservies, ek het weer netjies daar geberg. Tog jammer jy het my nie daarvan gesê nie, Katinka. Daar was nog R5000 in oom Josef se gereedskapkas. Jy het my niks daarvan gesê nie, Herman. Ek het pa van die R2000 gesê en pa sê my niks van die R5000 nie. En ma swyg ook soos die graf. Hop, ongelukkig is dit nou die oorsaak dat julle nie kwalifiseer vir die kontant erflating nie. Maar ons het dit dan nie gebruik nie. Elkeen het dit teruggesit waar dit was. Hoekom het die ou man dit dan daar geberg? Was dit sy plan om ons te onterf? Nee, dit was 'n geskenk vir julle. Miskien moet ek die testament lees. Liewe Herman, Katinka en Zenobia. Dit spyt my innig dat Gideon hierdie gedeelte van die testament aan julle moet voorlees. Maar die feit van die saak is, as ek julle nie eers met R2000 kan vertrou nie, is onmoontlik om julle met my 21 miljoen te vertrou. Gideon se opdrag kom nou in werking. Hy kan vir julle R1 miljoen belê en julle kan van die rente lewe. Julle is ook vry om alles te verkoop wat ek aan julle nagelaat het. Jantjie en Mita bou hulle vrug gebruik en dit moet ook so oorgedra word aan die voorgenome kopers. Ek is jammer, maar ek verkoop nie my erfporsie nie. Ons het nou wel 21 miljoen verloor, maar ek is dankbaar oor die rente op die 1 miljoen. Dit is meer as wat ek ooit in die staatsdiens sal verdien. Ek is ook heeltemal tevrede. En ek...
Ek sit met Phyllis, maar ons het mekaar nou al gewoond geraak. Die kontant wat jylle gekry het en geheim gehou het, kan jylle ook hou. Zenobia, solank jou ouders die oordrag vorms teken, kan jy gou by die lisensiekantore vorm 17 gaan haal, sodat die Phyllis, soos jy dit noem, ek bedoel die Willis, op jou naam kan kom. Cool, dan gaan ek en Phyllis somme nou. Ek gaan vir my 'n rok koop met my gewraakte 5000 rand. Wag, moenie spandabel raak nie, Katinka, ons sal ons rieme moet dun sny. O, het jy oom Josef se synigheid ook geërf, Herman? Rousseau, goeiemôre. Wat? As my dogter iets oorkom, is jy 'n dooie. 1 miljoen. Geen polisie nie. Goed. Ja, ek verstaan. Ek is nie onnoosel nie. Hallo? Herman, wie was dit? Sy is ontvoer. Wie? Wie is ontvoer, my man? Praat! Zenobia! Nee! Wie het gedoen? Bel dadelijk die polisie. Gideon, jy is een procureur. Bel die polisie. Nee, as ons polisie toe gaan skietlaar. Wat wil hulle hê? 1 miljoen rand. Verkoop die plaas. Ons huis in die stad enige iets kry haar net terug. Ek is bevrees, dis nie 'n goeie opsie nie. Dit neem tyd om 'n eiendom van die hand te sit. Wat? Van die miljoen wat oom Josef ons gegee het? Dit sal nie werk nie. Ons is net op die rente geregtig. Gideon, kan jy nie help nie? Asseblief, vat alles wat ons het in ruil vir 1 miljoen rand om ons kind terug te kry. Kan jy dit doen, Gideon? Sonder Zenobia is ons lewens betekenisloos. Wel, jylle hoef nie jylle eiendom te verkoop nie. Ek kan reël dat jylle die geld kry, maar dan verbeur jylle outomaties die rente. Ja, dis goed. Ek het daarom nog my werk by die staatsdiens. Dankie, Gideon, jy is wonderlik. Hoe gou kan jy die geld reg kry? Verstaan ek jylle reg? Jylle is bereid om geheel en al van jylle erfporsie afstand te doen om Zenobia terug te kry. Die geld, broer, hoe gou kan ons dit kry? Zenobia se lewe is in gevaar. Ja, maak so gou as moontlik, my arme kind. Sy moet doodsbang wees. Net 'n oomblik. Wat nou? Janke, Ja, meneer? Is sel terug. Ja, meneer. Stuur dat hier, asseblief. Ek vra jou, Gideon, wat maak jy nou? Da's hy. Phyllis is myne. Zenobia. Dankie tog, jy's veilig. Het hulle jou seer gemaak, my kind? Jou ontvoerders, het hulle jou mishandel. Ontvoerders? Gideon, maar ek het dan self met die ontvoerder gepraat. Gideon, weet jy wat hier in die gang is? Ja, ek kan verduidelik. Goeie idee. Julle moet my asseblief vergewe, ek voer slegs opdragte uit. Praat, kerel, voor ek my regtig vreeg. Ons kind is veilig, Herman, is jy dan nie bly nie? Stil, Katinka, laat die mannetjie verduidelik. My vennoot het jou uit sy kantoor gebel. Dit was nie regtig 'n ontvoerder nie en dis nog steeds deel van oom Josef se testament. Nou, die ou man was nie lekker nie. Miskien tog wel. Kom, ek lees die res van die testament. Kry dit dan nooit 'n einde nie. Hierdie is die laaste gedeelte, ek beloof. Lees tog net. Goed. Liewe Herman en Katinka. Ek is jammer oor Zenobia se skynontvoering. Maar moes seker maak julle waardes is reg. Veral wat geld betref. Ek het dit daarom my plig geag om julle 'n paar lesse te leer. Geld kan 'n mens se lewe verwoes. Dit onder andere het Jans en Zalmarie van hulle lewens beroof. Ek sou al my geld gee om my kinders lewendig te hê, maar ongelukkig het ek dit te laat besef. Ek het gevoel Zalmarie was spandabelrig, sy het geld gemors. In die proses het ek nie net vir haar verloor nie, maar ook my geliefde seun, Jans. Na Raaikie se dood was hy my hele lewe. Herman, laat Katinka en Zenobia af en toe sommer net geld op hulle klerekas uitgee of vir haar laat doen. Wat baat al jou miljoene jou as jy dit nie
met jou geliefdes kan deel nie. Arme oom Josef. Ongelukkig had ek net 1 miljoen, maar ek kla nie. 1 en 20. Excuse? Ja. Julle kry die 1 en 20 miljoen. Ek het nie woorde nie. Daar was maar net 1 oom Josef. Ons moes eers leer hoe wonderlike mens hy was. Sjoe, geen wonder dit het die hele tyd vir my gevoel asof Felies vir my iets wil vertel nie. 21 miljoen. Minus natuurlik die motors wat hy vir julle bestel het. Motors? Wat se motors? 'n 4x4 vir jou, 'n Duitse motor vir Katinka en 'n sportmotor vir Zenobia. En ek moet dit uit my erfporsie betaal. Nee, elkeen betaal sy eie motor uit die 7 miljoen wat hy of sy erf. Maar dis heeltemal onnodig. Ons het elkeen 'n motor. Oom Josef het geweet dit sou jou reaksie wees en daarom het hy die testament so beskryf. Oom Josef was toe na alles nie 'n suinige ou man nie. Nie met ons geld nie in elk geval. Onthou, dis ons geld wat hy op onnodige karre wil uitgee. Wat ons by hom gekry het. Daar is 'n voorwaarde. Ag nee. Nie nog gevoel. Sê tog maar. Zenobia. Om jou sportmotor en geld in ontvangst te neem, mag jy vir 3 maande met geen ander man uitgaan, behalwe met Gideon Hansen nie. Jy? Dit jok jy. Wys my waar dit staan. Met plezier. Vragies, swart op wit. Hoeveel kry jy uit die transaksie, Gideon Hansen? Genoeg. Hoekom dink jy het ek ingestem? Het oom Josef nie ook my kinders se name in sy testament bepaal nie? Om die waarheid te sê, ja. Die seun moet Josef heet. En die dogter, Maria. Noem naam Raaitjie. Dit was Die Testament deur Rona Peens. Die rolverdeling was soos volg: Herman Henk Higu, Katinka Helena Higu, Zenobia Marina Kutsie, Gideon Henri Gerbst, Jankie Denver Vraaghom, Mita Eloise Kipidu, Ruan Anton Engelen en oom Josef Evert Snyman. Die tegniese span was Karen Gravett en Frikkie Wallis. Die Testament deur Rona Peens is in Johannesburg opgeneem en versorg deur Evert Snyman. Met Die Testament het Rona Peens die 3de prys in die RSG radiodrama skryfkompetisie behaal.